Manda, goeiemiddag, vertrou, het gaan goed daar so met jou, en wil maar net baie dankie sê vir al jou boodskappe elke dag wat jy inloer, en ook hierdie skrifgedeeltes wat jy in die oggende wat op jou hart lê uitgestuur word. Weet jy wat, ek het baie dankbaar, het is vir my lekker om te sien wat jy doen het uit liefde uit vir die Here. Jy doen het om 'n verskil te maak, jy's min mense wat bereid is om hulle hande en voete vuil te maak vir die Koninkryk van God, en ek wil vir jou sê, well done, ek haal my hoed af vir jou, en ek is dankbaar vir jou. Ek kan nie weet waar jy is nie, en jy kan nie weet waar ek is nie, en dit is hoe Christene onder mekaar moet bedien, reg oor die wêreld, verstaan jy, of jy nou in Israel bly, New Zealand, Australië, Amerika, Engeland, waar jy ook al bly, verstaan jy, ons het werk om te doen, ons het 'n kruis om te dra, en as jy die kruis nie optel en dra nie, dan gaan die eerste kruis jou verpletter. Daar is net goed wat op my hart lê, wat ek graag met jou wil spreek, en ek doen dit natuurlik in liefde, jy moet baie mooi verstaan, weet jy wat, ek het eers gelos, maar die Here druk het op my hart om met jou te deel, nê, so groei jou ook, so leer ons ook, en dis hoekom dit wat ek uit my hart het, wat uit my mond uit gaan gespreek word, gaan ek natuurlik met die skrif, met die Bybel vir jou staaf en bevestig, en ek gaan dit sommer saam met jou lees, soos die Here dit op my hart lê, wat jy vandag gesê het, in jou stukkie van vandag, is dat ons nie lewe of ons beter is as sondaars nie, ons moet eintlik saam met die sondaars hande vat, verstaan jy, en ek stem nie saam met jou daarso nie, die rede hoekom ek vir jou gaan sê, hoekom ek so sê, want jy moet onthou, ja, baie mense hier buitekant, selfs Christene, het nooit die egte suiwer woord van God ontvang binne ons kerk en die baie van hulle te halwe waarheid ontvang, baie van hulle word geleer, dat glo net in Jesus Christus en jy gaan hemel toe, verstaan jy waar die woord in Johannes 3 vers 36 sê die woord hard en duidelik, ek gaan dit saam met jou lees, dat jy saam met my deur gaan en verstaan hoekom sê ek vir jou, verstaan jy, daar is 'n halwe waarheid wat hier buite verkondig word, en dit het 'n geweldige groot impak op die Christendom veral, verstaan jy, want mense word nie verlos en vrygemaak nie, hulle het nie bevryding ontvang nie, en vir ons gaan dit absoluut glad nie help om met sulke tipe mense hande te vat nie. Nou luister mooi hierso, Johannes 3:36 sê die Here, wie in die Seun glo, het die ewige lewe, wie egter aan die Seun ongehoorsaam is, sal die lewe nie sien nie, maar die straf van God bly op hom. Dit is vir my duidelik, nee, dat olie en water kan nie meng nie. Verstaan jy, die woord sê klei en uister kan ook nie meng nie. Die woord sê jy moet nie saam met 'n ongelowige aan dieselfde juk trek nie. Nou baie belangrik, luister mooi wat ek jou nou gaan verduidelik, dat daar 'n absolute groot verskil teenoor iemand wat wel die egte suiwer woord ontvang het, en dan gaan hy blantant uit, en hy gaan val terug in die wêreld, en hy sê, weet jy wat, nee, hierdie Christenskap is nie vir my nie, ek gaan maar eerder aan met my eie lewe, met my eie daaglikse lewe, verstaan jy? So hy die egte suiwer woord, die vermanings, alles het hy geleer, en dan gaan hy nog steeds, hy het sondeblyds gedoen, hy het bevryding ontvang, en dan gaan hy op die einde van die dag weer eens, en hy gaan pleeg daai sonde, so hy gaan opsetlik gaan hy daai sondes, en hy doen dit natuurlik op eie risiko, want vertaai, ons moet elke dag lewe of dit ons laaste is, ek bedoel die Here kan ons enige tyd kom haal, en dis die verskil, daar is mense wat die egte suiwer woord ontvang het, en God weet 100% wie daai mense is, en dan is daar mense hier buitekant wat nooit die egte suiwer woord ontvang het, en weet jy wat, Lukas 12:47-48 sal jy sien, daar leer jy, daar sal die Here vir jou wys, dat God ons nie met stokke gaan slaan en met klippe gaan gooi, as jy nooit die egte suiwer woord ontvang het, en dit is waar die verantwoordelik inkom van enige geestelike leier, as jy jou hand opsteek en jy sê die Here het vir my opdrag gegee om te praat in sy naam, te profeteer en op te tree, dan moet jy verantwoordelikheid kan vat, want Jakobus 3:1 sê die Here dat nie almal moet leermeester wil wees nie, want ons gaan anders te beoordeel word, alright, so baie belangrik, jy gaan verantwoordelikheid vat vir dit wat jy vir mense leer, so baie belangrik dat Ons is nie te heilig, is nie dat ons dink ons is beter as mense hier buite, dis hoekom enige persoon by my welkom, of hy 'n satanis is, of hy homoseksueel is, of hy moordenaar is, of hy 'n verkragter is, of hy 'n sabbatdag onheiliger is, enige goddelose is by my welkom, verstaan jy, maar hierso gaan ons Jesus Christus aanbid en dien, en in sy naam gaan ons verlossing en bevryding van sonde doen, ons gaan nie net sonde bly doen, maar ons gaan ook bevryding doen, want daar is
absoluut een groot verskil tussen sondebelydenis en bevryding, is twee verskillende dinge. Met sondebelydenis werk ons met die daad en vlees, met die sonde en vlees, met bevryding werk ons in die siel en gees. So baie belangrik, 2 Korintiërs 7 vers 1 sê die Here, ons moet geestelik en vleeslik gereinig word, alright, jou liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vleesheid, en ja, Handelinge 26 vers 18 en vers 20 leer vir ons, ons moet die mense van die gevangenskap van die bose, moet die ou hulle verlos en vry maak, en hulle moet hulle bekering bewys met dade wat by hulle bekering pas. So baie, baie belangrik, ons is nie beter as geen mense buite die oordeel, straf en vergelding kom die Here toe, volgens Hebreërs 12 vers 30 en 31, Hebreërs 10 vers 30 en 31, God sal straf, hy sal vergeld, hy sal oordeel, so ons, die oordeel, straf en vergelding kom die Here toe, so ons dink nie ons is beter as ander mense nie, maar op die einde van die dag, jy kan nie hande vat met sondaars, en weet jy wat, nou maak ek maar myself blind en doof vir jou fout, en ek rol vir jou een rooi tapijt uit, en ek gooi vir jou bokschokkes, omdat jy in sonde lewe, en net omdat ons nou die liefde en genade en Christenskap wil uitleef, moet ons maar boetie boetie in hande vat met sondaars, dit gaan nie werk nie, hoor, ek gaan nie so werk nie, en een voorbeeld wat ek daar vir jou wil gee, is byvoorbeeld, een geliefde persoon, wat van Hosea af by ons kom bly het, en uit sy eie keuse, sy eie besluit gemaak om die Here te aanbid en dien, nader aan die Here te kom, sy lewe reg te maak, hy het sondebelydenis gedoen, hy het bevryding ontvang, maar hy het op die einde van die dag keuses en besluite gemaak, wat hy teen die woord van God in beweeg het, verstaan jy so, hy het die echte suiwer woord ontvang, God het het toegestaan en toegelaat, en nog steeds het hy blatant verkeerde swak keuses besluite gemaak, en hy het begin dobbel met sy plek na die hemel toe, en hy het gaan hy was nog steeds getrou, daai vrou wat hy bygebly het, was ook getroud, en hy het saam egbreek pleeg oorspel, na hulle hoeveel keer vermaning gewaarskei, en wat sê die Bybel, wat gebeur dan? Dan kom daai demoon terug, en hy bring 7 slegter saam met hom, op een of die dag is hy slegter daaraan toe as aan die begin, het ons dit nie so gesien nie, ek bedoel, daai stadium het jy my nog geken, jy het gesien waar die persoon opgeëindig het, maar weet jy wat, in sy geval het hy foute gemaak, dan kom hy terug, dan vraag hy om verskoning, dan gaan hy terug, dan maak hy weer die selfde foute, dan kom vraag hy om verskoning, en so het hy van Godse genade, en van Jesus' kruis dood te bespotting gemaak, en elke keer, het hy boosheid 7 keer slegter teruggekom, en dit was 'n absolute gemors op die einde van die dag, en weet jy wat, as priester, hoof en koning van my huis, en ook as 'n geestelike leier van God en sy koninkryk, is ek verantwoordelik, om nie hande te vat, met die sondaar nie, luister baie, baie mooi, daar is een groot verskil tussen enige sondaar hier buiten, wat nog nooit die echte suiwer woord ontvang het, maar in die geval soos die persoon byvoorbeeld, hy die echte suiwer woord ontvang, en hy het self keuses en besluite gemaak, om blatant sy rug op God te draai, daai vrou bo Jesus Christus te stel, haar eindelijk te veraf God, en op die einde van die dag het hy absoluut weggelewe, en weet jy wat, as geestelike leier, van die werk wat ek doen, die roeping, die salving wat ek ontvang, kan ek nie al, is het my eie paal, is het my eie maal, is het my eie broer of sister, ek kan nie hande vat met sulke type mense nie, want weet jy wat, deur dit te doen, wat ek 'n blinde oog hou vir hulle sonde, praat ek dit eintlik goed, en is ek eintlik deel van die probleem, verstaan jy, outomaties is ek deel van die probleem, omdat ek het goedkeur en goed praat, en vir hom 'n rooi tapijt uitrol, en natuurlik een bos blomme gee, verstaan jy, dis hoekom die persoon het uitbeweeg, wat is dit, 2016 het hy uitbeweeg uit my perseel, uit my huis uit, en ek het hom vir 7 jaar nooit weer gesien in my leven nie, maar ek het nie saam met hom hande gevat nie, alright, hoekom? Nie net omdat ek dink ek is beter nie, nie omdat ek dink ek is te heilig nie, maar omdat ek ook luister na die stem van die Heilige wat vir my vermaane waarskei om nie met daai type mense hande te vat nie, want weet jy wat, onthou net, God is gees, ons moet God in gees en waarheid aanbid en dien. So as jy deur God se oë kyk, is daar 2 geestelike koninkryke wat lynreg teenoor mekaar staan. God en Jesus se koninkryk en Satan en die anti-kris se koninkryk. Dis hoekom Openbaring 3 vers 15 en 16 ook vir jou leer. Jy moet of koud wees of jy moet warm wees, want as jy lou is, gaan God jou in elk geval uit sy mond uitspoeg. Dit is nou wanneer jy wyd been en jou voete in al 2 koninkryke wil hou. En dis hoekom jy moet baie, baie mooi verstaan, he, dat 'n mens kan nie met sonde hande vat nie, want Jesus
Gees en Satan lê nie op een bed en slaap nie. Verstaan jy? Dis hoekom die woord ons waarsku in Jesaja 25 dat elende wag vir jou wat goed sleg noem en sleg goed en soet bitter en bitter soet. Verstaan jy? Jesaja 5 vers 20. En dis hoekom jy moet baie mooi versigtig wees, want op die einde van die dag jou bedoelings is miskien anderste, maar die boodskap wat jy uitstraal hier buite is dat ons saam met sondaars hande vat en ek gaan nou vir jou uit die woord van God uit, gaan ek nou dat die Bybel die praatwerk doen, nie kort nie. Dit wat die Heer op my hart lê, maar weet jy wat? Dit is my werk. Ek kan nie stil bly en maak of ek nie gehoor het wat jy gehoor het nie. Verstaan jy wat jy moet Ek moet ook bedien met wysheid, ek moet ook vir jou kan met raad en wysheid bedien, of jy dit wil ontvang of nie, maar dit is my werk, want op die einde van die dag, weet as 'n ou halwe waarheid verkondig, gaan jy baie mense mislei, en baie mense gaan sodoende tot 'n val kom, en ons wil dit mos nou nie hê nie, vertel ons werk is om mense nader te trek aan die Here, en nie verder te verstoot nie, en ons gaan dit definitief nie reg kry, as ons hande vat met sondaars, en saam met hulle kuier, en weet jy wat, môre is nog 'n dag, man, gaan jy aan, weet jy wat ek sal maak, of ek jou sonde raak sien nie, by my werk het nie so nie, op die einde van die dag, ek het al vriende verloor, vriendinne, ek het al familie verloor, omdat ek opstaan vir die Heer, omdat ek nie saam met sondaars hande vat, vir al die wat klaar die echte suiwer woord ontvang het, wat platant nog steeds uitgaan en God uittart, hulle is meer as welkom as hulle wil dobbel, met Godse genade, met Jesus se kruis dood, maar hulle is natuurlijk op hulle eie, ek vat nie hande met sulke persoon, en dis hoekom jy moet onthou, elke liewe persoon wat ek bedien het, van 2013 af, tot daar waar ek vandag met jou praat, die Heer het alles opgeskryf, daar is getuie wat opgeskryf het, dat die mense wat voor my gesit het, wel die echte suiwer woord ontvang het, maar ek kan nie pa staan nie, vertel, ek kan nie verantwoordelikheid vat, as hulle hulle sabbatdag onheilig, en hoe hulle met ander mense praat, en hulle behandel, hoe hulle besigheid doen, heilig hulle sabbatdag, al die type goed, ek kan nie verantwoordelikheid daarvoor vat nie, maar op die einde van die dag, dis hoekom daar bedienings is, staan op vir Jesus, staan op vir Jesus en om Angus Bach en Shalom ministries en dis hoekom daar mense soos ons is wat op die einde van die dag wanneer Jesus Christus leef, wat die trompet blaas, Jesus Christus kom af, gaan allemaal van ons rekenskap gee voor die Here. En die dag, as jy opstaan en sê, maar Heer, ek het nooit geweet, gaan die Here sê, nee, soggens en saans stuur ek my profete na jou toe, en jy wil nie geluister het nie, verstaan jy, jy het sleg gepraat, jy het verneder, jy het vervloek, jy het geskinder, jy het neerhalend gepraat van my gesalfdes, en dis hoekom op die einde van die dag, gaan die dag, gaan die poppe dans, verstaan jy, dis hoekom daar, Jesus sê, daar gaan 'n geween en 'n geknerf van tand wees, en die kaf sal van die koning geskei word op daai dag, baie mense kleer Jesus Christus in, as 'n prentjie van liefde, genade, disippelskap, en hy is 'n lekker God, man, hy is 'n genadige God, en weet jy wat, baie mense gebruik daai genade as 'n lisensie om in sondes te volhard, in sondes te lewe, en ek sê vandag vir jou, dis 'n leen uit die put van die hel uit, want jy moet het vleeslik kyk, en jy moet het ook geestelik kyk, Jesus Christus, en Satan lê nie op een bed en slaap, ja, ons allemaal was sondaars, ek was ook 'n sondaar, nou op die einde van die dag, God het my vergewe, enige sonde vergewe, behalwe as jy die Heilige Gees laster, maar die Here sê, gaan uit, en sondig nie ween nie, geloof gaan gepaard met dade, dade gaan gepaard met geloof, Jakobus 2 vers 14 tot 26, hoor hier die woord, Galasiërs 6, 7 en 8, wie op die akker van sy sondige natuur saai, sal die dood en die verderf oes, maar wie op die akker van die gees saai, sal die genade ontvang in die koninkryk van God oes, dis hard en duidelik, daai scheiding is hard en daar, by God is jy reg of weg, daar is jy middel weg nie, en dis ook, terwyl jy asemhaal, terwyl jou hart klop, terwyl daar trane uit jou oë uit kan rol, het jy elke dag 'n geleentheid, 'n kees en 'n kans, of jy gaan reg maak met die Here, of jy gaan kyk, self ondersoek doen, tekenbord toe gaan, en nie compromise met Godse woord, en swaai en draai in sy Bybel nie, ek vat nie hande met sondaars nie, gaan kyk Devilsdorp, die dokument ter van Devilsdorp, dan kyk jy hoeveel geestelike leiers is vermoor omdat hulle hande gevat het met sondaars, verstaan jy, nie gehoorsaam was aan Godse stem nie, en ek is nie daar nie, verstaan jy, ek is miskien onpopulair, ek is nie allemaal se favorite nie, maar by my weet jy waar jy staan, ek loop nie draaie nie, by my, as jy saam met my een pad wil stap, loop ons een pad van heiligheid, God is heilig, ons moet ook heilig lewe, en Hebreërs 12 vers 14 sê die Here, sonder heiligheid sal niemand die koninkryk van God sien nie. So baie belangrik, dit wat nou uit my mond uitgekom het, ek sê vandag vir jou, daar is 'n groot verskil tussen mense wat glad nie die echte suiwer woord ontvang het, en die Here weet wie en wat dit is, en wie is dit, maar dan is daar mense wat die echte suiwer woord ontvang het, wat
nog steeds omdraai en platant terug in die wereld val, en dan kom die demone terug en hulle bring 7 slegte, die mense slegte daarin toe as aan die begin, en die Here weet wie en wat die mense is, hy weet waar dit gebeur, hy weet wie die echte suiwer word, en dis hoekom die dag sal die poppe dans wanneer daar rekenskap gegee word. Dis hoekom ek kleer nie soos kerke, Jesus Christus met verskillende klere in nie. God is 'n God van orde, wette, reëlse gehoorsaamheid. Hy is nie 'n God van wanorde, wetteloosheid, disrespek en ongehoorsaamheid. Dis nie die God wat ons dien nie. En hy straf en vergeld en hy optree. Kyk hoe gaan dit hier buite. Kyk hoe word ons vermoor. Kyk hoe word mense verkrag. Kyk hoe word ons besteel. Kyk hoe word ons verdruk. Jesus Christus het nie, Satan het nie aarde toe gekom om te kom speel hier buiten nie, verstaan jy, as jy wil dobbel en kansen vat, is jy meer as welkom, maar God kan jy, die woord sê, Lukas 6:46, wat help het, jylle noem my Here, Here, en jylle gehoorsaam nie my woord nie, en dis absoluut, as jy wil dobbel met Godse genade, as jy van Jesus' kruisdood een bespotting wil maak, is jy meer as welkom, maar jy is op jou eie, nou luister baie mooi, jy het nou gehoor wat uit my mond uitkom, nou gaan ek het met die skrifte stawe bevestig wat die Heer op my hart geleed, om natuurlijk vir jou te gee, ek wil net gou, net hier, hier is nog ene wat die Heer op my hart druk, terwijl ek met jou praat, en net gevas, en nou vir jou gee, daar is hy, kom ons begin, 1 Korintiërs 5, vers 9 tot 13, luister baie mooi, ek is amper klaar, in die vorige brief het ek aan julle geskryf, om nie met mense om te gaan, wat in onseelikheid leef nie, daarmee het ek glad nie die onseelikes of die geldgieriges, die bedreers of die afgodsdienaars van hierdie wereld bedoel nie, want om hulle te vermy, sou julle uit die wereld moes pad gee. Nou luister nou baie mooi, vers 11. Wat ek geskryf het was dat julle nie moet omgaan met iemand wat homself 'n gelowige noem, maar wat onseelik of geldgierig of 'n afgodsdienaar of kwaadprater of 'n dronkaard of 'n bedreer is. Luister wat sê die woord nou, luister baie mooi. Met so iemand moet jy nie eers saam eet nie. Alright, so jy moet nie eers saam met so 'n persoon eet nie, sê die woord. Dat is hy, vers 12 en 13. Per slot van rekening is dit nie vir my om oor mense buiten die gemeente te oordeel nie. God sal oor hulle oordeel. Dit is mense wat buiten die gemeente, buiten die een liggaam van Christus, buiten die kerk is, gewone goddelose ateëse mense wat ek hoor. God sal oor hulle oordeel. Maar luister wat sê die Here hierso. Maar julle moet oor julle eie mense oordeel. Verwyder die slegte mense onder julle uit. Hard, hard en duidelik. Alright, jy sien, dit wat uit my mond uitkom, staaf en bevestig ek vir jou. Wat is die volgende skrif wat die Here gee? 2 Timoteus 3. Kom, ons gaan daar na 2 Timoteus 3 toe. Kom, ek lees het vir jou. 2 Timoteus 3 vers 4 en 5. Luister baie mooi. Ek lees het vir jou. Okay. Hulle sal verraaier wees, roekeloos en hooghartig. Okay, luister nou hierso. Hulle sal eerder liefde vir genot hê as liefde vir God. Ok, so hulle sal liever die wereld geniet met al die jols en keier en alles wat die, al die wereld met al sy lekkernye. So hulle sal eerder liefde vir genot hê as liefde vir God. Nou luister vers 5. Hulle sal nog die uiterlike skyn van die godsdienst hê, maar die krag van die godsdienst sal hulle nie ken. Nou wat sê die Bybel, doen jy met sulke mense? Bly weg van sulke mense af. Verstaan my punt mooi, jy gee die woord, jy vermaan, jy waarsku. En as hulle nie wil hoor nie, na 2 of 3 vermanings, draai jy jou rug en jy beweeg aan, hulle sal hulle eie pot vind, hulle sal iewers te lang die lyn, as jy nie wil hoor nie, gaan jy onder 'n brug slaap, en die lewe gaan vir jou taf en moeilik word. Vertel, jy kan of in Godse perfecte wil lewe, of in sy toelaatbe wil, of jy kan in woestynwêreld gaan opeindig, dis nie 'n lekker plek nie, party mense moet onder 'n brug gaan wakker word, om wakker te skrik, en so die koninkryk van God te kan behaal, maar ons kan nie hande vat met sulke tipe mense, en dis hoe kom ek daai twee skrifte vir jou gee. Nou wat is die riglyne van die woord van God? Luister baie mooi. Daar gee die Here vir jou Matteus 18. Verstaan jy, as met almal wat ek bedien het in my lewe, verstaan jy, is my werk as geestelike leier om te praat en te vermaan, te tig, te regwys, te weerlê, te bestraf. Dis my werk. Ek is geroep daarvoor, ek is bemagtig daarvoor. Ek het die gesag, die autoriteit van God ontvang om te vermaan en te waarsku en jou op die regte pad te hou as jy afdwaal. As jy die een liggaam van Christus is een liggaam van Christus. Ons is deel om 'n Christen te wees, is nie 'n one man show. Ons is deel van die een liggaam van Christus. Dis in die woord sê, die hand kan nie die voet verwerp, die oor ook nie die neus nie, as een lid lei, lei ons allemaal saam. So as ons kyk na dit in beeldspraak, soos met 'n kudde, met 'n
Ja, met 'n kudde, met 'n trop skaap of wat ook al, hoe jy dit wil sê. As een skaap afdwaal en jy sien daar toer hy, dan gaan hy en hy gaan hop daar in die berge rond alleen, dan word hy 'n victim, 'n maklike slagoffer van Satan en sy bose magte om daai skaap uit mekaar uit te ruk. Maar die Here sê hy los 99 en hy gaan terug om daai een skaap te red. En as hy hom gered het, is daar feestvieringe in die hemel. Alright, so jy moet verstaan dat Christenskap gaan nie oor jouself, dit gaan oor die een liggaam van Christus. En as een dit lei, lei ons almal saam. So ons kan onsself nooit in ons lewens verlekker as die kerke halwe waarheid verkondig of wanneer 'n geestelike leier tot 'n val kom of enige Christen kind deur moeilike tye gaan, jy kan jouself in jou lewe nooit verlekker daaroor nie. Ons moet bid vir mekaar. Dit is wat Efesiërs 6 vers 18 sê, ons moet bid vir mekaar. So baie belangrik, die volgende skrif wat die Here vir my gee om te vermaan en te waarsku vir mense. Ek vat nie hande met sondaars nie. Verstaan jy? Jy kry mense wat op my pad kom wat sondaars is omdat hulle nooit die egte suiwer woord ontvang nie, omdat hulle mislei is in die kerke met 'n halwe waarheid bedien is. My huis staan oop as die Here natuurlik opdrag gee om vir na my toe te gaan. Ek luister na die stem van die Here, maar dit gaan nie oor koert nie. Verstaan jy? Koert probeer nie God speel nie. Ek kan net getrou en gehoorsaam wees aan die Here, want vir God is gehoorsaamheid belangriker as offers. Maar as ek mense bedien het in die laaste 9 jaar van my lewe en ek het hulle vermaan en gewaarsku, God weet hoeveel keer het ek gepraat, hoeveel keer het ek vermaan en gewaarsku, dan draai ek weg. Wanneer ek na hierdie, hoor wat sê hierdie woord, die skrif wat die Here vir jou gee. Matteus 18 vers 15 tot 17, luister hierso. As jou broer verkeerd opgetree teen jou, gaan wys hom tereg waar jy een kant alleen is. As hy na jou luister, het jy jou broer teruggewen. Maar as hy nie luister nie, neem nog een of twee saam met jou, sodat alles wat gesê word deur die woord van twee of drie getuies bevestig kan word. En as hy na hulle nie luister nie, sê dit vir die gemeente. As hy ook nie na die gemeente nie luister nie, moet jy hom as 'n heiden en as 'n tollenaar behandel. Klaar. So weet jy wat, as ek 'n persoon 2 keer, 3 keer vermaan het omdat hy op die verkeerde pad is en hy wil nie luister nie, ek vat verantwoordelikheid. Ek spreek wat die Here op my hart lê en as geestelike leier wat God met die gesag en autoriteit, die werk wat ek vir die Here doen, wat hy mee my bemagtig het, stel ek my kruis op en ek loop en ek vermaan en waarsku en as daai skaap, as daai een lid van die een liggaam van as hy nie wil hoor nie, dan behandel ek kom later soos hy en vertel as ek kom 2 keer, 3 keer vermaan en gewaarsku het en hy wil nie hoor nie, dan beweeg ek aan. Ek kan nie agter, nie eers Jesus Christus het agter mense aangehardloop en hulle gesoek wat om hom te volg en dien. Jy het 'n keuse, elke dag van jou lewe het jy 'n keuse en besluit of jy met God wil speel of jy met jou plek in die hemel wil dobbel en dis hoekom die woord sê soek al het eers die koninkryk van God en die res sal vir jou gegee word. Ken hom in al jou weë en hy sal die paaie vir jou gelyk maak. Nader tot hom en hy sal homself deur jou laat vind. Verstaan jy, dat jy moet eers die koninkryk van God gaan opsoek. Seker maak, jy weet waar jy gaan, as jy vandag jou oë toemaak, waar gaan jy? Gaan jy sit voor Jesus Christus en hakkel, of weet jy 100% waar jy gaan? Want die woord sê dat die dooi is begrawe, volg jy my. Baie, baie belangrik. So ja, hierdie skrif is my woord wat ek gebruik, veral vir kinders wat ek bedien het, mense wat op my pad gekom het van die bediening, wat ek 2 keer, 3 keer vir maande gewaarsku het, as hulle nog steeds in voorhuwelikse seks wil lewe, as hulle nog steeds die Sabbatdag wil hê, as hulle nog steeds skelm besigheid wil doen of wil rondhoer en afgodsdienst beoefen, is hulle meer as welkom, maar hulle doen dit natuurlik op eie risiko. God in die hemel weet, jy het vermaan, jy het gewaarsku, dis alles opgeskryf en jy beweeg aan. Die bus is verby, verstaan, die bus het nie gestop, hier is baie mense hier buite wat nog nooit die echte suiwer woord van God ontvang het nie. En dis ons werk op die einde van die dag om seker te maak dat die elke siel die echte suiwer woord van God ontvang, dat ons God vertrou om die harte van mense ontvanklik te maak, dat hy die verstand van mense sal open om die skrif te verstaan en te bekeer tot Jesus Christus en hulle dade te bewys met dade wat hulle bekering pas. Dis hoekom ek net kyk wat hier is nou nog wat die Here ook op my hart gedruk het om vir jou te gee. Kom ons gaan na 1 Johannes 3 toe. 1 Johannes 3, excuse, ek wil nie te lank maak nie, maar nou ja, ek praat wat uit my gees uitkom, wat uit my hart uitkom, wat ek met jou deel. 1 Johannes 3 vers 5 tot 10, luister baie mooi, maak jou oor toe, luister mooi wat hier staan. Elkeen wat hierdie, vers 5, julle weet dat Jesus gekom het, om die sondes weg te neem, ok, en daar is geen sonde in hom nie. Iemand wat in hom bly, hou nie aan met sondig nie.
Iemand wat aanhou sondig, het hom nie gesien nie en ken hom nie. Liewe kinders, moenie dat iemand julle mislei nie. Wie regverdig lewe is regverdig soos hy regverdig is. Wie aanhou sonde doen, behoort aan die duiwel, want die duiwel hou van die begin af aan met sondig, en die seun van God het juist gekom om die werk van die duiwel tot niet te maak. Iemand wat 'n kind van God is, doen nie meer sonde nie, omdat die gees van God in hom bly, en hy kan nie meer sondig nie, omdat hy uit God gebore is. Hieraan is dit duidelik wie kinder van God en wie kinder van die duiwel is. Iemand wat nie regverdig lewe en nie sy broer liefhet nie, behoort nie aan God nie. Jy sien, dis hard en duidelik, dis hard en duidelik. Verstaan jy, dis hoekom, dis die onderskeiding, dis die skrifte wat die Here vir my gee in die bediening. As hy ou vir my sê nie, hy is 'n Christen, maar hy lewe voor huwelikse seks of in homoseksualiteit of hy heilig nie sy sabbatdag nie, of hy steel, of hy doen skelm besigheid, of, verstaan jy, hy is met al die type dinge besig, dan vertel het vir my met wie ek werk, wie binnen sy gees en sy hart is. Johannes 8:34 sê die woord, wie in sonde lewe is, is slaaf van die sonde. Dis in vleeslike taal en geestelike taal, wie in sonde lewe is, 'n slaaf van Satan. So maklik soos dit. Romeine 7:20, as jy sonde doen wat jy nie wil doen nie, dan is dit die sonde in jou, wat dit deur jou doen. So in geestelike taal, as jy sonde doen wat jy nie wil doen nie, dan is dit nie jy wat dit doen nie, maar die sonde in jou. Dit is Satan in jou, wat dit deur jou doen. So hy misbruik jou aan vestings, hy het jou aan ketting vas, en hy misbruik jou as 'n vesting, om al sy vuil werk te doen. Verstaan jy werk het? Jy moet hierdie dinge vleeslik kyk, maar jy moet dit ook geestelik kyk. God is gees, ons moet God in gees en in waarheid aanbid. En dit is hoekom elke liewe persoon wat met my paie kruis hier buite, of hy wit, bruin of swart is, man, vrou of kind, of hy Afrikaans, Engels, Lesotho, Zulu praat, of hy in Israel bly, Amerika, Australië, Nieu-Seeland, Engeland, waar hy ook al bly, as hy voor my kom staan, kyk ek om in gees, ek kyk om nie in vlees nie, want dis wat die Here vir ons leer, om na persoon te kyk in die gees en nie in die vlees nie, want dit waar oor alles gaan. Dis klaar, dis waar oor alles gaan is, oor die geesteswereld. En dis belangrik, want dis hoekom baie Christene ore aangesit word, deur medegelowiges in die kerke met 'n halwe waai, want hulle kan nie God se stem hoor, hulle kan nie met God praat nie. En hierdie is een van die grootste redes, hoekom dit natuurlik gebeur. Kom ons gaan aan, ek is amper klaar, skies, ek wil dit nie te lang maak nie. Die Here gee vir my nog 'n skrif, 1 Timoteus 5:20, luister hierdie skrif wat die Here vir my gee, hierdie werk kom met verantwoordelikheid, dit is nie 'n speelplek nie, verstaan jy, dit kom met verantwoordelikheid, hoor wat sê die Here in hierdie skrif, 1 Timoteus 5:20, die wat verkeerde dinge doen, moet jy openlik bestraf, sodat ander ook afgeskrik kan word. Verstaan my punt baie mooi, daar is nie tyd vir speel as jy hierdie werk doen nie, jy kan nie jou oë toemaak vir ander mense se sonde en dit goed praat en mooi praat en 'n rooi tapijt uitrol en vir hulle bos blomme en chocolates gee nie, dit gaan jou nêrens bring en jy is op die einde van die dag aandadig en daai persoon sal nooit die volle waarheid ontvang, hy sal nooit bekeer terwyl jy chommies is met sulke tipe persoon en dit goed praat nie, baie baie belangrik. Dan gee die Here vir my nog 'n skrif, Jeremia 1:17, kom ek blaai gevindig, ek is amper klaar, ek dink ek het nog so 4 skrifte hierna, ek moet dit vir jou lees, want dit wat die Here op my hart lê, dit wat in my gees uitkom, verstaan jy, en jy is nie die eerste nie, en definitief nie die laaste nie, wat hierdie woord van wysheid nodig het, wat dit moet hoor nie, luister baie mooi hierso, Jeremia 1:17, maak klaar, staan op, sê vir hulle alles wat ek jou beveel, moenie vir hulle skrik nie, want dan verpletter ek jou voor hulle oë. So, jy weet wat, die werk van die Here is nie 'n speelplek nie, jy moet verantwoordelikheid vat, as jy daai kruis op jou skouers neem, is jy daar om siele te red, nie om vriende te maak met sondaars nie, verstaan jy, jy moet kan help en bystaan, maar jy moet ook pas op, dat Satan nie met jou kom kat en my speel nie, want hy is baie lief om dit te doen. Dan nog 'n skrifie wat die Here vir jou gee, is die Esegiel 3:18-21, maak toe jou oë, hoor wat staan hier, so hoor baie mooi, wanneer ek vir 'n goddelose sê, hy gaan sterwe, en jy waarskie hom nie, jy praat nie, en jy waarskie, jy praat nie, en jy waarskie nou nie die goddelose teen sy bose optrede, om hom so in die lewe te hou nie, dan sal hy deur sy sonde sterwe, maar ek sal van jou rekenskap eis. As jy hom waarskie, en hy bekeer hom nie, van sy goddeloosheid nie, van sy bose optrede nie, sal hy deur sy sonde sterf, maar jy sal jou eie lewe behou, baie belangrik, so as jy verpraat en vermaning gewaarskie het, en hy wil nie hoor nie, is jou hande skoon, verstaan jy, en wanneer iemand,
wat tot dusver reg gelewe het, die regte lewe laat vaar. Die regte lewe laat vaar en onreg doen, en ek bring hom tot 'n val, sal hy sterwe. Omdat jy hom nie gewaarsku het nie, sal hy deur sy sonde sterf, en sal die goeie dinge wat hy gedoen het nie onthou word nie. Maar ek sal van jou rekenskap eis vir sy dood. As jy hom waarsku om nie te sondig nie en hy sondig nie, sal hy bly lewe omdat hy hom laat waarsku het, en jy sal jou eie lewe behou. Verstaan jy die mag van die Here? Het my daar in besit geneem, hy het my gesê, gaan na die vallei toe, ek sal jou daar met jou praat. Ok, dit is eindelijk net tot vers 21, so baie belangrik, jy kan achterkom, jy kan nie vriende maak met sondaars, jy kan nie sit in kat en muis daar met Satan speel, want hy gaan jou absoluut verwoes, hy gaan jou absoluut verpletter, en hy gaan jou op die einde van die dag in die selfde gat wat daai mense sit, gaan hy jou natuurlijk intrek. Vertel jy wat, jy praat het goed, en jy gaan nie mense op so'n manier bekeer, jy gaan nie mense draai na die Here toe, as jy hande vat met hulle nie, dis hoe die familie my ken, dis hoe my vriende, my vriendinne my ken, ek loop liever te alleen, as wat ek met mense hande vat en sondes goed praat, en eendag moet ek in die oë van die Here kyk, dan word ek pakslag gee, omdat ek dit goed gepraat en goed gekeer het, verstaan jy, dan loop ek eerder alleen, maar as kan nie Jesus Christus as ons rolmodel, vertel, Jesus het die sonde gehad nie, en in Johannes 2 vers 4 tot 6 kan jy gaan lees, as jy, wie beweer dat hy in hom bly, moet soos Jesus Christus kan lewe. Vertel, Jesus is ons rolmodel, hy is die Christus, die Messias, die Seun van die Allerheilige God, die Immanuel God by ons, en dis ek om jy moet vleeslik na hierdie saak kyk, en dan moet jy ook geestelik, automatisch geestelik ook daarna kyk. Dan nog een skrif wat die Here, hier kom, die Here geef vir jou Hebreërs 6, Hebreërs 6, laat ek net gou daai skrifie kry, Hebreërs 6, vers 4 tot 6, gee die Here vir jou, dis wanneer jy die volle waarheid ontvang het, so luister hierso, en jy gaan weer terug in sondes, en jy lewe in sondes, dit is precies hoe daardie vreemdeling by ons gelewe het. Hoor mooi wat sê die woord hierso, wanneer mense een keer deur God verlig is, die hemelse gawe ontvang het, hier is Hebreërs 6, vers 4 tot 6, die hemelse gawe ontvang het, en deel gekry het aan die Heilige Gees, die goeie woord van God leer ken het en die kragte van die toekomstige wêreld ondervind het en dan nogtans afvallig geword het, is dit onmoontlik om hulle weer tot bekering te bring. In hulle self kruisig hulle immer weer die Seun van God en maak hulle hom in die openbaar tot 'n bespotting. Hard en duidelik, verstaan jy? Dan kom daai demoon natuurlik terug en hy bring 7 slegter saam met hom. Op die einde van die dag is jy slegter daaraan toe as aan die begin. Nou gee die Here nog 'n skrif vir jou, 2 Petrus 2 vers 20 tot 22, ek lees het vir jou, mense wat van die besmettinge van die wêreld vrygekom het, deurdat hulle ons Here en Verlosser Jesus Christus leer ken het, en wat weer daarin vastgevang het, daardoor oorweldig word, is aan die einde slegter daaraan toe as aan die begin. Dis absoluut die waarheid. Dit sou vir hulle beter gewees het, as hulle die wil van God nie leer ken het nie, as dat hulle dit wel leer ken het, en daarna afgewyk het van die heilige gebod, wat aan hulle oorgedra het. Van hulle is die spreekwoorde waar, hond gaan terug na sy braaksel toe, en 'n vark wat gewas is, gaan rol weer in die modder. Jy sien man, dat die woord is harte duidelik, die woord doen eintlik die praatwerk vandag, en dit is wat vir die Here belangrik is, dit is hoekom ek kon stil gebly het, en ek weet, ek kan dit nou maar vir myself gehou het, wat hy wil nie konfrontasie nie, hy wil nie beklein nie, maar op die einde van die dag, as ek jou ook nie reg help nie, dan is ek net so skuldig, want dan vertel jy dan jy gee die verkeerde, hoe kan ek sê, die verkeerde idee buitenkant, en mense dink, ja nie, ons kan nou maar saam met almal party hou, ja, ons moet nooit dink, ons is beter as ander mense, maar as hulle op jou pad kom, as hulle by jou kerk, of by jou bediening instap, moet hulle bekeer, hulle moet hulle sondes erken, bely daarvan af distansieer, en hulle bekering bewys met daar wat hulle bekeer pas, verstaan jy, hulle moet te draai maak in hulle lewe, hulle moet bekeer, wegdraai van die sonde af, baie, baie belangrik. Die laaste skrifie wat die Here vir my gee om met jou te deel, is Hebreërs 10 vers 26 tot 31, nou luister baie mooi hierso, ek kan nou aan jou verduidelik, hier is mense hier buiten wat nooit die echte suiwer woord ontvang, of wat met die halwe waarheid in die kerke bedien het, God weet wie allemaal van hulle natuurlijk is, maar ek werk met mense wat die echte suiwer woord ontvang het, hulle sonde blys hulle bevry ontvang, hulle het alles geleer, alles is aan hulle verduidelik, God is die getuie in die hemel, hulle het alles ontvang,
En dan gaan hulle, as hulle 3 of 4 maande of 'n jaar geniet hulle Christenskap, en weet jy wat, dan val hulle terug in die wêreld, sê hulle, weet jy wat, ek het nie nou lus vir die goed, ek gaan nou eers die lewe geniet, so hulle val terug in die wêreld, en met al sy lekkernye, dis precies wat Satan wil hê. Nou luister, hier kom die waarskuwing, vir mense wat opsetlik gaan sondag, luister nou mooi, so hulle die waarheid ontvang, maar hulle kees, hulle besluit was, om opsetlik van Godse genade, van Jesus se kruisdood, 'n bespotting te gaan maak, dit uit te tart, te dobbel met hulle plek hemel toe, luister, na hierdie woord, Hebreërs 10 vers 26 tot 31 wanneer ons opsetlik bly sondag nadat ons die kennis van die waarheid ontvang het is daar geen offer meer van ons sondes, wat ons sondes kan wegneem nie, daar bly alleen 'n verskriklike verwagting oor van oordeel en 'n gloeiende vuur wat die teenstander van God sal verteer. As iemand die wet van Moses oortree en 2 of 3 getuies bevestig dit, word hy nie begenadig nie, hy word doodgemaak. Dis hoe dit in die tye was voor Jesus Christus gekom het. Hoeveel swaarder straf, dink julle, sal hy kry wat die seun van God verag het, die bloed van die verbond waardeur hy geheilig is, geminnig het en die gees van genade beledig het. Ons weet toch wie hy is wat gesê het, dit is my reg om te straf, ek sal vergeld en verder die Here sal oor sy volk oordeel, dit is verskriklik om in die hande van die lewende God te val. En dit is absoluut, absoluut die waarheid. Jy weet wat, ja, God is ryk aan barmhartigheid, grote genade, niks maar niks kan ons van die liefde van God skei nie. Maar vir elke aksie in vlees is daar 'n reaksie op jou siel en gees. Dit is absoluut die waarheid. En dit is dit, as jy die volle waarheid ontvang het, en jy sê, en jy sit vir God in die hangkas, en jy maak jou Bybel toe, en jy geniet en hier bietjie die wêreld, dan kom, en jy gaan lewe in sonde, kom daai demoon terug, en hy bring 7 slegter saam met hom. Op die einde van die dag is jy slegter daaraan toe as aan die begin. So sal het gaan met die slegte mense van vandag. Dis hoekom die oordeel, straf en vergelding kom die Here toe, en dis hoekom jy nie agter mense aan hardloop en hulle soebat om die Here te dien nie. Jy soebat hulle nie om jou te ondersteun en jou liefde en jou ondersteun en jou by te staan. Jy soebat hulle nie om jou finansieel by te staan en te help in die bediening en die koninkryk van God te bou nie. Jy doen dit nie. Maar weet jy wat? Op enige vraag, elke van ons maak ons eie keuse en besluit, en die Here werk deur enige persoon, of hy 'n boemelaar is, wie en wat hy is, en dit is ook om hierdie wêreld, soos jy vandag sien, is stikkend, weet jy hoekom lyk die wêreld so, dit is geslagte op geslagte, generaties op generaties, een platante afvalligheid, van God se echte suiwer woord van God, en die kerke, maak 'n rowersnes, van God se huis, en hulle bring die Here se naam in oneer, omdat hulle halfhartige waarheid in 'n woord bedien hier buite, en dis hoekom mense geslag word, en besteel word, en verdruk word, en verkrag word, en vermoor word, kyk hoe gaan ons dood in hospitale aan kankers, verstaan jy, mense moet vra, man, al die goed, daar is 'n doel en 'n rede met alles, en dis hoekom, dit is maar wat op my hart gelees, skies, ek het 'n bietjie langer gepraat as wat ek moet, maar ek wil dit vir jou gee, nie om te dink ek is beter as jy nie, die woord sê as jy wil eerst staan in die koninkryk van God, moet jy bereid wees om te dien, jy moet sagmoedig wees, nederig bereid, soos Jesus bereid om voete te was, en dis waar ek is, en ek doen het in liefde, ek vermaan met liefde, met omgee, want weet wat, ek het my gawes verniet ontvang, ek moet het verniet kan uitdeel, en dis ook om, een mens moet baie, baie pas op, dat jy nie die verkeerde idee vir mense hier buitenkant gee nie, klaar, mense maak keuses en besluite, toe ek tot bekering gekom het, ek het swakheid, ek het in swakheid ook foute gemaakt, maar die Here in die hemels my getuie, ek was nie alles geleer, die God het my baie goed kom leer, en vandag leer ek dit vir ander mense, maar ek, om uit te gaan en vanoggend te besluit, nou gaan ek bietjie na hoerhuis toe, of ek gaan nou bietjie homoseksualiteit, of ek gaan my sabbatdag onheilig, terwyl God weet, ek hierdie echte suiwer woord ontvang, ek sal vir jou sê, dit sal 'n absolute doodsertifikaat wees, wat ek oor myself teken, want die Satan gaan nie met my speel nie, ek weet hoe werk hy, alles gaan oor geestelike regte hier buite, en jy moet walk the talk, jy moet die voorbeeld kan stel, jy moet vir mense kan wys hoe lyk Jesus, hoe lyk sy koninkryk, en jy gaan dit definitief doen, as jy met sondaars hande vat, en saam met hulle jolen kyk, en jy gaan absoluut geen mens red, vir die koninkryk van God nie, so ja, ek vat verantwoordelikheid, vir dit wat ek op die tafel sit, die brood wat ek op die skinkbord voor jou sit, ek vat verantwoordelikheid,
verantwoordelikheid, God in die hemel is my getuie, wat ek vandag op die tafel neersit. Hier is baie geestelike leiers, wat 'n job van 'n lewe het, hulle kry elke maand groot salarisse en bonusse en pensioene, elke sondag sit hulle kerke vol, en hulle het ondersteuning, hulle het finansies, en al die lekker dinge, maar weet jy wat, hulle word later hulle eie God, hulle wil nie luister as God praat en vermaan nie, en hulle maak 'n killing van 'n lewe. Weet jy wat, op 65 besluit hulle tree af, en gaan sit hy daar op die strand, dat hy klaar vir die Here gewerk. Ek ken dit nie, ek het nooit in my lewe Christenskap so geken nie, ek lewe in afhanklikheid, in volle afhanklikheid van God, en ek wil vir jou sê, ek lewe baie naby aan die Here, maar ek wil ook vir jou vandag sê, ek betaal 'n absolute groot prys, vir hierdie werk, vir hierdie brood, wat jy vandag na jou ore hoor kom, dit wat na die tafel toe kom, ek betaal 'n absolute groot prys vir hierdie werk. As jou geloof jou niks kos nie, dan beteken dit ook niks nie. Dat ek vir jou sê, as jy jou kruis nie optel en omdra nie, sal hy eindste kruis jou verpletter. Vra my, ek weet waarvan ek praat, ek is 9 jaar in die bediening, ek het 'n pad gestap, jy kan my absoluut niks vertel nie, ek weet hoe voel het as mense by jou huis instap en jou soen, en na 'n paar maande of 'n jaar, dan druk hulle sulke lang sware in jou rug in, ek weet hoe voel het, of 'n familie, vriende, vriendinne, kennisse is, ek weet hoe voel het, en dit wil jy sê, weet jy wat, jy leer vryspreek, jy leer vergewe, maar jy lewe, jy leer om op in die lig te stap, die pad saam met die Here, 'n pad van heiligheid, 'n pad van voorbeeld, en wat jy die woord uitlewe, partykeer raak jy mense aan sonder dat jy 'n woord sê. En dit wat ek wil vir jou sê, dis waar die Here ons Christene wil hê. Ons kan nie saam met sondaars partytjie hou, Joel en Kain. Ons sal nooit na die Here toe draai terwyl jy dit goedkeur en goed praat nie. Dis daar's 'n groot verskil, hè. Baie mense het nooit die volle waarheid ontvang nie, maar hier's mense wat die volle waarheid ontvang het op die einde van die dag en nog steeds van God se genade en van Jesus se kruis dood te bespot te maak. En dit is waar baie kragtige vermanings en leerstellings gemaak is rondom hierdie situasie, en jy moet kan reg onderskei, jy moet na die stem van die Heilige Gees kan luister, jy moet met wysheid, insig, kennis en krag kan optree, en jy moet die Here kan deelmaak van jou besluite, jy moet dink voor jy praat, jy moet dink voor jy optree, jy moet altyd met wysheid praat en optree. Verstaan jy, dis nie 'n kuns om in die naam van die Here te praat en optree nie, dis 'n kuns om dit te doen wanneer God vir jou die opdrag gee, dit is 'n kuns. So ja, ek wil maar net hierdie woord na jou toe gebring, dit wat op my hart gelê het, en mag die Here hierdie saad wat in jou hart geval het vandag, mag die Here dit versterk en vashou, dit behoed, bewaar en beskerm, mag hy in jou groei, mag hy jou versterk, en mag hy jou vorm en maak, mag hy jou optel, mag hy jou sy hande op jou lê, jou diensbaar en bruikbaar maak, sy hande op jou lê en jou help om jou lampe voor te maak, die lig te laat skyn, aan 'n donker, siek, bose, perverse wêreld hier buite, mag hy van jou die sout maak, sout irriteer, sout brand, ons vat nie hande met Satan nie, Jesus en Satan kan nie op een bed lê en slaap nie, en dis my gebed, dat die Here daai saad wat in jou hart geval, dat hy kunsmis en water gegooi, en hy land sal inoes, wanneer die saad ryp is, ek bid dit in Jesus Christus, en shalom, vrede word vir jou toegewens, ek wil vir jou sê, ek is trots op jou, jy moet weer iets doen, hier is baie mense wat net sit, en visies en brood wil eet, hulle bring hier visies en brood, sodat ons dit kan uitdeel aan ander mense, hulle wil net sit en absoluut niks doen nie, maar hemel toe wil hulle gaan. Ek is trots op jou, jy lig jou kop en jy probeer 'n verskil maak, en daarvoor is ek baie, baie dankbaar, mag die Here jou seën vir jou gehoorsaamheid, en mag jy groei uit hierdie woord, uit hierdie vermaning, uit hierdie wysheid uit, in Jesus Christus naam, lief vir jou, mag die shalom vrede van God jou toevou, mag God jou gebede, nie net aanhoor, maar ook verhoor, mag hy jou bewaar, beskerm, jou oprig, jou versterk, en jou ligdraer van sy koninkryk maak. Ek prys die Here vir die voorreg. 'n Mooi en geseënde middag word vir jou verder toegewens in Jesus Christus se naam. Amen.